Ja, ek het nou al vir die grootste deel van my grootmens lewe waar ek gedagtes het en sekere oordele kan vel en sekere analises kan maak, het ek dit in my gedagtes, en moet my nou nie vra hoekom nie, maar het ek dit in my gedagtes dat ek waaraggies nie 'n Afrikaner wil wees nie. Ek het al baie keer die uitspraak gemaak dat om vir my 'n Afrikaner te noem is dieselfde soos wat hierdie woord vir die swart volkere wat hulle nou so aanstoot gee. Jy weet, dit gee my amper 'n soort van 'n aanstoot. Ek is nie 'n Afrikaner nie. Ek het nie 'n begeerte om 'n Afrikaner te wees nie. Ek wil net nie. Ek, ou Sakkie, is 'n boer. My volk, die volk waaraan ek behoort, waar my herkoms lê, is die boervolk, nie die Afrikaner volk nie. Maar ja, hoekom dinge geloop het soos dit geloop het, weet ek nou nie. En ek sal nou nie die aanhalings maak uit ou dokter Verwoerd se goeters wat ek beskou as die laaste spyker in die doodskus van die bestaan van die boervolk nie. Ek gaan nou niks daaroor praat nie, net sê dat hier het ek nou vandag hier in Parys, die 25ste Oktober, tydens die straatmyl Parys Kruiter Street Mile iets, het ek nou 'n ervaring beleef en toe nou ook amper, jy weet, my oë oop gegaan as jy dit so wil noem. Ek loop die oom raak in Breestraat in Parys, daar voor een van die besighede, oom Henny. Hy verduidelik vir my dat hy was 'n deel van die Magaliesburg tradisionele boereorkes. En daar vat oom Henny vir my op 'n pad wat regtig waar baie aangenaam was. En toe ek nou agterna weer 'n keer kyk en herbeleef na my gesprek met hom, en hy's 'n stoere Afrikaner, sonder enige sweempie van twyfel, Afrikaner vol bloed. Ja, na betrachting, weer oordink, het my tot die slotsom gebring dat inderdaad die boere en die Afrikaners is maar eintlik een. Daai wigte en goeters waarvan daai siener ou gepraat het wat in mekaar moet invloei. Ek dink nie dit moet nog kom nie, ek dink dit het al gebeur. Want die Afrikaner, die volbloed Afrikaner, maggies ouens, hy doen darm boeremusiek. Nie Afrikaner musiek nie, boeremusiek. Asof dit in sy bloed is. So julle Afrikaners, julle is after all nie te bad nie. Oom Henny Venter. Ja. Van waar gehasie? Van Pretoria. Afrikaner? Ja, ek het in Pretoria gebly vir 50 jaar. Jy's 'n volbloed Afrikaner. Dis hy. HNP. Of nee, dis nog, ja, as ek kyk na jou ouderdom, is jy daar tussen die sappe en die natte rond. Ja.